Goeiedag en baie welkom hier saam met ons, by ons oordenkingtyd saam, hier op 'n saterdagoggend op Kersnaweek. Wat 'n special tyd, nee, wat 'n tyd van liefde, welwillendheid, genade, dankie vir Jesus, vir Kerstyd. Dis in die lig, is in die atmosfeer, is in alles wat ons doen, is wow, dankie Jesus, dat die aarde toe gekom het. Kom ons kyk na vandagse skrif, Spreuke 16:2 sê, alles wat hy doen, kan vir die mens reg lyk. Die Heere weet echter waarom hy dit alles doet. Hier is hy skrif wat sê, die Heere ken die motive van elkeen sy hart. Wanneer ek en jy selfs die regte ding doen, maar oor die verkeerde motive. Ek dink baie keer hier aan, mense sê, as ek enig op boek kom, gaan ek vir die Heere dit sê en dat sê, en ek gaan om dit vraan, dan denk ek altyd, wow, hy ken jou so diep. Hy ken jou diepste mens, hy ken jou vrees, hy ken jou insecurities. Hy weet wat die motive wat jou drijf, die petrol wat die vuur aan die brandsteek in jou binneste, wat jou laat jaag en werk en perform, hy ken alles van jou. Hier is aan die ander kant veilig, hy weet alles van my, en hy is nog steeds lief vir my. En vir my persoonlijk is dit wow, want ek het baie petrol wat my drijf, ek is bezig, ek is aan die gang, ek jaag. En ten spuite van al my petrol, al my motive, alles wat ek aanpak en doen, hy ken die ware Andries, en hy is nog steeds lief vir my. So vandag, hier voor Kerstyd, wat van, jy sê dankie dat jy my ken, die diepste ek ken, my motive ken, my geheime van my hart ken, en hy is nog steeds lief vir my. Kom ons sê dankie daarvoor, en ons bid het saam. Hemelse Vader, ek ken die diepste geheime van my motive. Ek ken selfs die goed wat ek vir my self nie ken, hoekom ek optree soos ek optree, ding soos ek doen, sê wat ek sê, ek ken selfs daar die petrol wat my drijf, en nog steeds is hy lief vir my. Dankie daarvoor, Here. En mag ek net in hierdie Kerstyd, in hierdie liefde bly, en sê, dankie Jesus, dat die aarde toe gekom het, dankie dat hy vir my gesterf het, dankie vir genade, dankie vir hoop, dankie vir die toekomst, dankie vir alles oor Kerswees. Dankie Jesus, vir dit wat hy vir ons doen, in Jesus naam, amen. Ek wil jou nooi, môre ons Kersdienste op SABC2, volg het, geniet het saam met ons, en dan op 25 December het ons speciale dienste op Facebook en sovoort, stream dit, geniet het saam met ons, lekker Kersboodskap, geseënde Kerswees, goed gaan, sien jou weer.